Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 5 en ons opskrif is Vredefors met inbors. Vredefors met inbors. Ons wil julle uitnooi, die van u wat nie toegang tot die lesie het of 'n lesboekie het nie, om op ons webtuiste en op ons Facebookblad en op ons YouTubeblad te gaan kyk na die skakels wat ons alles daar vir julle gelos het, sodat u die lesboekie kan bekom. Die op ons YouTube-blad is hierdie les 5 hieronder in die beskrywing. U kan op hom klik en u sal hom daar kry. Op ons webtuiste kan u gaan klik. Die skakel is ook hieronder en dan gaan naar vandag se lesie en die hele kwartaal se lesies is in PDF vorm daar beskikbaar. En dan word die lesie ook elke dag op ons Facebook-blad geplaas waar u ook dit kan lees. Ons het ook 'n WhatsApp groep waar hierdie bespreking in audio met baie min data op die WhatsApp groep gesit word vir u wat ook nie so baie data het nie. Leraar Herman, baie welkom, baie dankie dat leraar weer by ons aangesluit het om hierdie week se studie te bespreek. Dankie, dit is 'n plesier om hier te wees. Dankie leraar. Ons geheueteks van les 5, Vredefors met inbors. Kom uit Jesaja 9 en vers 5 en het lees soos volg. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers, en hy word genoem, wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige vader, vredevors. Ek lees het weer, Jesaja 9 vers 5. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, die heerskappy is op sy skouers, en hy word genoem, wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige vader, vredevors. Leraar Herman, sal leraar vir ons open met gebed, asseblief. Ja, kom ons bid saam. Dankie, o Heer, dat ons weer eens die kans het om deur u woord te gaan. Heer, leer ons vandag uit ons lesie uit, dat u is die verlossing. Die verlossing is slegs in Jesus. Heer, raak ons harte nou aan, terwyl ons u woord gaan studeer, is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen, baie dankie leraar. 1993 het ons eie Nelson Mandela die Nobelprys vir vrede gekry. Hy, die toekenning sê dat hy apartheid tot 'n einde gebring het, en een nuwe demokratiese Suid-Afrika tot stand gebring het. So ook Donald Trump. Hy is genomineer, nog nie gekies nie. Maar hierdie is die tweede keer wat hy genomineer is vir die Nobel prys van vrede. En vir hom, hierdie keer is dit oor die vredesooreenkomste wat hy bewerkstellig het tussen Israel en die Arabiese wêreld. Nou vrede is soos 'n nat koekie seep. Wanneer jy was en hy val in die bad en jy try om soek en jy try om vat en dan glip hy soos jou vingers, nê? Of soos 'n visie wat 'n ou wil vang. Nou so is vrede vir die mensdom nog deur al die eeue. Ons lesie op Sabbatmiddag se gedeelte sê dat vandat daar 'n rekord geskep is oor die gebeure in die wêreld, was daar maar 8% van vrede in al die jare, tot vandag toe. 8% vrede. En gedurende daai 8% tyd van vrede, was daar oor die 8000 verdrae in daardie gesamentlike vrede tydperk wat verbreek is. So selfs in daai tyd van vrede was daar vredesooreenkomste wat verbreek was. Hulle het gereken die Eerste Wêreldoorlog sal nou die oorlog van alle oorloë wees en die einde maak van al die oorloë op die aarde. Daar sal nie meer oorloë wees nie. Maar die lesie sê vir ons dat sedert na die Eerste Wêreldoorlog tot vandag toe nog, vir elke jaar was daar net 2 minute vrede gewees. Dit is skrikwekkend. Net 2 minute vrede vir elke jaar. So ja, Nelson Mandela het in 1993 die Nobelprys gewen vir vrede in Suid-Afrika, maar ons het alles behalwe vrede in Suid-Afrika. Donald Trump
is genomineerd voor een Nobelprijs in 2020, maar daar in Amerika is alles behalve vrede. Daarom gaan ons vandaag kijken naar die enigste een, wat ware en blijvende vrede aan die mens kom kan dring, aan die mensdom kan brengen. En ons geheetekst eindig, maar hy prachtige woord waar al verschillende beschrijvings gegeven is, is die laatste woord vredevors. En dus dan ons opskrif wat sê vredevors met inbors. Dan gaan ons nou luister na Sondag wat leraar vir ons gaan bring. Die einde van Galilea se verdriet. Dankie leraar. Dankie David. Nou, daar so in die begin hulle sommer met een vraag en hulle sê in Jesaja 9:1 bespeer die leser een wending in die verhaal van Godse volk. Hoe verskil dit van die voorafgaande gebeure? Nou ek wil hê ons moet Jesaja 8:19-22 lees en dan dit vergelyk met Jesaja 9:1-4. So kom ons begin daar so in Jesaja 8 vers 19-22 en het sê daar so: En as hulle vir julle sê, raadpleeg die geeste van afgestorvenis en die geeste wat waar sê, wat piep en mompel, moet een volk nie sy God raadpleeg nie, moet vir die lewendes die dooies gevra word, tot die wet en tot die getuienis, as hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle volk wat geen dag geraad het nie. Dan sal hulle deur die land trek, beswaard en honger, en as hulle honger het, sal hulle in toren uitbreek, en hulle koning en hulle God vloek, dan sal hulle na bo kyk. Ook die aarde aanskou en kyk, daar sal benauwdheid en duisternis wees, in jammer nacht en donkerheid is hulle gedrywe. So hierso sien ons een baie donker prentjie oor Israel, wat sê dat hulle in donkerheid sal wandel as hulle na hierdie okkulte toe draai. Maar dan kry ons een wending, een verandering in die story in Jesaja 9, vanaf vers 1, en dit sê, die volk wat in duisternis wandel, het een groot lig gesien. Die wat woon in die land van die doodskade weer, oor hulle het een lig geskyn. U het die nasies vermenigvuldig, hulle vreugde groot gemaakt. Hulle is vrolik voor u aangezig, soos iemand vrolik is in die oestyd, soos iemand juig as die buit verdeel word, want die juk wat op hulle gedruk het, en die stok wat hulle rug getref het, die roede van hulle drywer, het u verbreek soos op die dag van Midian, want elke soldate skoen, wat daar wegstap met gedreen, en die kleed wat in bloed gerol is, dien tot verbranding, een prooi van die vuur. So hierso sien ons, van donkerte, daar so in Jesaja 8 vers 19-22, verander dit nou na lig wat gaan skyn. Lig wat kom tot die volk van Israel. Nou, die volk wat daar so in duisternis wandel, sê dan, daar so sal lig oor hulle skyn. En dit praat specifiek oor Galilea hierso. En die Galilea district was eerste verower deur die Assyriërs. En dit lees een mens daar so in 2 Konings 15 vers 29. En Jesaja se boodskap is nogal in een netedop eenvoudig. Die streke wat eerste verower was, sal eerste wees wat bevry word. En dit is, en dan sien een mens natuurlijk daar so, dat toe Jesus na die aarde toe gekom het, het hy sy bediening begin daar so in Galilea. En dit was vir my baie interessant om te sien, dat Jesus, dat die Galileërs was die eerstes wat verower was, en hierso kom Jesus en hy begin sy bediening daar so in Galilea ook. So dit was een mooi contrast geweest dat toe Israel was eerste verower deur die Assyriërs en daar die lig wat gekom het, het tot Galilea eerste gekom in Jesus se bediening. Nou is daar 'n vraag wat sê, vir wie gebruik die Here om sy volk te bevry, daar so in Jesaja 9 vers 6 en 7. En die tekst antwoord het sommer self vir ons, dit sê daar so,
9 vers 6. En het sê, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van David en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk, die reg en die geregtigheid. Van nou af tot in ewigheid, die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Maar in die Afrikaans moes 'n mens eintlik by vers 5 begin het, want het sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers. So daar sien ons, die teks antwoord het baie duidelik, dat God het nie weer in mense hande gaan los, om sy volk te bevry nie, maar hy sal Jesus gebruik, daar die seun wat vir ons gebore is. So wie gebruik die Heer om ons, om die volk te bevry? Jesus. En dit is so mooi uitgebeeld, dat het juist, selfs in sy naam het het gesê, dat Jesus is die ene wat verlos. Hy is die ene wat die volk verlos. Ons onthou toe Maria sy naam aan hom gegee het, het sy gesê, ek gaan hom Jesus noem, want hy is die ene wat die sonde van die volk sal wegneem. En dan natuurlik sien 'n mens die vervulling daarin, Jesaja 9, 1 tot 5, en die vervulling daarvan kry ons in Matteus 4 vers 12 tot 15. Nou, kom ons vat die vraagie daaronder, gestel iemand vra jou die volgende, uit wat het Jesus jou gered? Wat sal jou antwoord wees? Nou ons sien natuurlik in ons lesie vir vandag, het het gesê dat God sy volk uit duisternis uitred. En het Jesus nie jou ook uit duisternis uitgered nie? So lesers, julle kan daardie vragie self antwoord en dan sal ons aanbeweeg na maandag toe. Baie dankie leraar. 'N ding wat ek oor en oor ervaar is dat die Here verlos my ook veral van myself, want uit die eie ek. Maar ja, ons loof hom daarvoor. Goed, maandag, 'n kind vir ons. En hulle vra ons moet kyk daar na Jesaja 9 vers 6 en 7. En Jesaja 9 vers 6 en 7 lees soos volg. Dit sê, want 'n kind, maar dan moet ek net by sê, die lesie sê Jesaja 9 vers 6 en 7. In die Engelse Bybel is het verse 6 en 7. Maar in die Afrikaanse Bybel is het vers 5 en 6. So let wel in die lesboekie is daar net daardie fout. Dit is Jesaja 9 vers 5 en 6. En ek gaan dan nou lees vers 5 en 6. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. En die heerskappy is op sy skouers en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. Dit was ons nou ons geheue teks. En dan vers 6. Tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van David en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk, die reg en die geregtigheid van nou af tot in ewigheid, die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Nou, hierdie is die derde spesiale kind wat genoem word hierso in die boek Jesaja. Eers was het Immanuel, die maag sal swanger word, seënbaar, en sy sal hom Immanuel noem. En dan is het die langste naam in die Bybel, wat Mahar Shalal Hashbaz is, Afrikaans, gou is daar buit, gou is daar roof. Dit is wat sy naam beteken. En nou is dit hierdie derde kind. Maar hierdie derde kind en die eerste kind, Immanuel, is mos dieselfde. Nou in daai tyd het name en benamings 'n groot betekenis gehad. Vandag nog in 'n sekere mate, want wanneer ouers vir 'n babietjie wat op pad is 'n naam soek, dan gaan soek hulle gewoonlik ook wat die naam beteken. Want name beteken ietsie, soos my naam, David, beteken geliefde. Ek is seker oor leraar Herman se naam nie. Weet leraar wat leraar se naam beteken? Ek dink ek het eendag net gelees, het gesê dit beteken soldaat. Soldaat. Kyk nou. Nou Jesaja se naam beteken verlossing kom van die Here. Nou, die beskrywing van 'n persoon soos Jakob was bedrieër gewees en naam het verander na Israel toe. En hierso word hierdie kind, 'n kind is vir ons gegee.
word sekere beskrywings aan hom toegegee. En een van hulle is wonderbaar. Wonderbaar. Ons lees ook in Rigters 13 vers 18 en dit is nou Simson se pa, as ek reg onthou is Simson se pa is. Nou hoekom wil die ding nou nie? Simson se pa wat met die engel praat en in Rigters 13 vers 18 vra hy vir hom wat is jou naam aan hierdie engel? En die engel van die Here sê vir hom, "Waarom vra jy? Dan waarom vra jy dan na my naam terwyl hy wonderbaar is?" So daar was hierdie engel se naam ook wonderbaar en wat interessant is dat hierdie engel toe hulle offer bring, toe het hierdie engel in die middel van hierdie vuur van die offer gegaan staan en hy het in die offer het hy opgestyg. 'N Baie mooi vooruitskadu van meer as 1000 jaar later wat hierdie wese later gaan kom doen wanneer hy mens word. Dan word daar ook genoem sterke God en ewige Vader. Nou leraar Herman, hierso is nogal ietsie wat baie mense mee 'n probleem het. Ek het nie probleem daarmee nie. Maar kan leraar vir ons vinnig net verduidelik, is Jesus die Vader? Hoekom word hy genoem ewige Vader? Wat 'n kort beskrywing kan leraar vir ons daar gee? Wel, hulle het om klomp ding aan hom toegeken daarso en hy was die sigbare beeld van God wat hierso op aarde tentoongestel was. Daarom toe Filippus vir hom gesê het, "Wys ons die Vader," toe sê Jesus vir hom, "Maar ek is dan die hele tyd by julle, hoe vra jy dat ek nou vir julle die Vader moet toon?" Jy sien, Jesus het sy Vader se ware karakter aan die wêreld kom tentoonstel. Ja. En dit is wat dit eintlik is. Baie dankie. Dankie leraar. Dink is Hebreërs 1 vers 2 wat sê God het laat die volheid van alles in hom woon. Ons het hierdie gedeelte in Lukas 2 vers 8 tot 14 wat praat van die herders wat gekom het en hulle het was in die veld gewees, dis nou met die geboorte van Jesus, en met eens het daar 'n engel na hulle toe gekom, dis Matteus 8, 2 vers 8 tot vers 14, wat hulle vra ons moet lees, en die engel het vir hulle, met hulle gepraat, hulle gesê, julle sal 'n kindjie vind, wat in doeke toegedraai is, maar voor dit sê hulle, wat interessant is, en die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle goeie tyding, vers 10, van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker, wat Christus die Here genoem word. En dit is vir julle die teken, julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in 'n krib lê. En sekerlik was daar saam met die engel, skielik was daar saam met die engel 'n menigte van hemelse leerskare wat God prys en sê, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde. Vrede op aarde. En die mense welbehaag. So daai naam wat ook vir hom toegeken is, Vredevors, het vrede op aarde teweeggebring. Jesus sê, die vrede wat ek vir julle bring, bring ek nie soos wat die wêreld bring nie. Daai vrede gaan ons nou bietjie na kyk. Nou baie mense reken dit op Hiskia van toepassing gewees, maar hierdie is baie beslisse, baie buitengewone wese. Johannes 1 vers 1 tot 3 praat van hom, wat sê, in die begin was die woord was by God, en die woord was God. Kolossense 1 vers 15 tot 17 sê, hy is die sienlike beeld van die onsienlike God. Dit sê, in hom het alles, is alles geskape, alles wat bestaan, sienlik en onsienlik. Hier is 'n prachtige aanhaling hieronder, hier so by maandagse gedeelte, my tyd is verby. In Selected Messages volume 1 bladsy 406 en 407. Asseblief gaan laai die lesie af hieronder op ons beskrywing op die YouTube blad. En gaan lees daai gedeelte. Ek gaan ook na daai vraag skiep want die vraag gaan oor daai aanhaling. So asseblief kykers, luisteraars, gaan laai daai af, gaan lees dit en dan los vir ons kommentaar hieronder. Leraar, my tyd is verstreke. Dinsdag, die stok waarmee God straf. Dankie. Ok, so, ons het nou gesien dat Jesaja 9, 1 tot 5
het gepraat oor of voorspel dat daar sal bevryding uit duisternis en doodskade wees sou kom vir die, maar vir diegene, dis nou natuurlik, ja, dat verlossing sou gekom het uit duisternis en doodskade weer. Nou, hulle het gesê, ons moet 'n bietjie gaan lees oor die lyding en swaarkry wat die volk deurgemaak het, soos dit in die bogenoemde skrifgedeelte beskryf word. Vergelyk dit met die vervloekinge in Levitikus 26:14. Nou, ons gaan nie die hele Levitikus 26 lees nie. Die eerste twee teksies daar so in die stuk geef ons so halve opsomming en het sê, vanaf vers 14, het sê, maar as julle nie na my luister en al hierdie gebooie nie doen nie, en as julle my insettinge verwerp en as julle siel van my verordeninge afskeid het, sodat hulle nie al my gebooie doen en my verbond verbreek, dan sal ek dit ook aan julle doen. Ek sal verskrikking oor julle beskik, die tering en die koors, wat die oë verteer en die lewe laat versmag. Julle sal ook te vergeefs julle saad saai, want julle vyande sal dit opeet. Nou, hierso sien ons duidelik dat Levitikus praat van as ons God nie gehoorsaam nie, sal hy hierdie dinge oor die volk laat kom. En dit beteken eintlik net dat God sy bewarende hand wegtrek. Nou die vraag daar is, hoekom het God hulle in aandele gestraf? En die antwoord is natuurlik daarso in 2 Petrus 3 vers 9 wat sê, want hy wil nie hê dat party mense verlore moet gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. So dit praat oor God se lankmoedigheid teenoor die sondaar. God kon maklik die volk daar dadelik uitgewis het as hulle teen hom draai, maar hy wil dit nie doen nie, want hy is lankmoedig en hy wil hê dat almal tot bekering moet kom. Nou daar in die middel het hulle gesê ons moet lees Jesaja 9 vers 8 tot 10 vers 2, aan watter sondes het hierdie mense hulle skuldig gemaak teenoor wie het hulle gesondig en wie van hulle was almal skuldig? Nou ek het daar so gaan kyk, lesers, julle kan het gaan lees, Jesaja 9 vers 8 tot 10 vers 2. En ek het so 'n lysiekie daar gekry, die eerste ene was hoogmoed, hulle was hoogmoedig gewees. Die tweede ene wat ek gesien het was, hulle leiers was nie meer leiers nie, hulle het verleiers geword. En dan het hulle profete valslik geprofeteer, hulle was goddeloos en hulle het die insettinge van mense gemaak om die juk swaarder op die mense te maak. En dan het hulle die armes, die wees en die weduwees verdruk. En dit is nogal 'n groot tema in Jesaja, is dat Israel het hulle eie mense onderdruk. En dit was 'n groot sonde wat hulle gedoen het. En dan is die vraag teenoor wie het hulle gesondig? Nou eerstens het hulle teen hulle eie volk gesondig en dan het hulle ook teen God gesondig. So hulle was skuldig teenoor hulle medemens wie hulle verdruk het, maar hulle is ook skuldig teenoor God gewees. En wie was almal skuldig? Wel, dit praat meestal oor die leiers en die valse profete, maar die hele volk het toe in hierdie sonde geval, as gevolg van die leierse voorbeeld natuurlik. Nou wat 'n mens hier en ook reg deur die Bybel sien is dat daar inderdaad iets soos wilsbesluite is. God het ons geskep met die vryheid van keuse. Maar as ons daardie vryheid van keuse verkeerd toepas, dan staan sonde voor die deur natuurlik. Nou hoewel die Here ons herhaaldelik deur die openbarings van sy liefde en karakter nader aan hom probeer trek, laat hy ook toe dat ons die bitter vrug van ons verkeerde besluite oes. Dit wil sê dat ons pyn, lyding, vrees, onstuimigheid en so meer ervaar, sodat die omvang van daardie gevolge tot die afvallige kan deurdring. So God laat toe dat ons die gevolge dra van ons verkeerde weë. En as ons deur daardie gevolge gaan, pyn, lyding en so aan, is dit 'n meganisme om ons weer terug te bring na God toe. So God kan alles ten goede laat meewerk vir die wat hom aanroep. So die vermoë om vrylik te kies is wonderbaar.
Dit is immers deel van ons menswees, maar wie die ene wat het echter op een onwijze manier gebruik soos Israel dit gebruik het. Nou, om net vinnig te sê, wat is die stok waarmee God gestraf het? En het kom uit daar so in daar die stuk wat ons moes lees, dat God vir Assirië gebruik het om sy volk te straf. Dan gaan ons na woensdag toe. Dankie. En interessant genoeg is God het gewaarsku in een van die vorige lesse gesê, as jy nie op my gaan vertrou nie, gaan daar probleme kom. En toe het die koning op wie getrou, die vertrou? Die Assiriërs, en die Assiriërs het hulle einde beteken. So dis waar wat leraar sê, en ek ervaar het in my eie lewe, die Here laat toe dat ons eie, die gevolge van ons eie daad te dra, so dat ons daardeur kan leer, anders gaan ons nooit leer nie. Maar ek glo dis beter om te leer deur anderse foute, ons hoef nie die foute self te maak nie. Maar ons mens is hardkoppig. Woensdag, die wortel en takkie in een. Nou die gedeelte wat hier bespreek word is Jesaja 11, ons gaan nie die hele hoofstuk Jesaja 11 lees nie, nie nou nie, maar ek wil die aanmoedig, gaan lees dit, want daar word baie in beskryf oor die Messias wat sou kom, en wat die uitwerking van sy koms gaan wees. En ons gaan nou vinnig bietjie daarna kyk, maar in die eerste plek, Jesaja 11 vers 1 sê, maar daar sal 'n takkie uitspruit uit die stom van Isaai, en een loot uit sy wortel sal vrug dra. Nou wie is Isaai? In Engels is dit Jesse. Dit is die vader van koning David. En hierso sê dat uit die stomp van Isaai sal daar een loot uitkom, en die loot sal wortels en vrugte dra. Nou wie en wat is hierdie loot? Sagaria 3 vers 8 sê, luister toch oor Josia, jy wat die hoëpriester is, jy en jou vriende wat voor jou sit, ja, wondertekens is hulle, want kyk, ek sal my knecht die spruit laat kom, hierdie spruit wat uit die stam van Isaia kom, in Sagaria 6 vers 12 sê, en sê vir hom dit, so spreek die Here van die leerskare, kyk, daar kom een man, wie sy naam is Spruit, en hy sal sy plek uitspruit, en hy sal die tempel van die Here bou. Nou, as ons gaan onthou, het ons al reeds gelees, dat God Juda gewaarsku het, in Jesaja 6 vers 13, en hy sê dat hulle gaan verwoes word, en as daar nog 1/10 van die mense oorbly, dit sê in vers 13 van Jesaja 6, en as nog 1/10 deel daarin is, sal dit weer wees tot verwoesting, maar soos by die terpentijnboom en die eikeboom, as hulle omgekap word, 'n stomp oorbly, so sal die heilige geslag die stomp daarvan wees. So, daar is gesê, hulle gaan net 'n stomp wees wat oorbly, maar die belofte kom uit daai stomp uit, gaan daar een spruit kom, en hy gaan wortels dra, en hy gaan vrugte dra. Ons dink aan Daniel, wat also, Daniel hoofstuk 4, waar koning Nebukadneser self neergepen het, van waar hy droom gehad het, van hierdie boom, toe word die boom, en allemaal kry vrug, en die wereld word gevoed, en beskerm dier hierdie boom, en daar kom een hemelse boodskapper, sy kap af, breek sy takke af, maar los die stam en los die wortel in die grond. En dit was 'n teken dat hy nie totaal vernietig sou word, het Daniel later aan hom verkondig. Gaan lees gerus Daniel hoofstuk 4. Dis vir my die klimaks van die verhaal van die boek Daniel, waar God tot hierdie heidense koning tot bekering kon geroep het en hy gehoorsaam was. Nou, Jesaja 11 vers 10 sê nogal iets interessants van hierdie spruit wat uit die stam van die nageslag van Isaia gaan kom. Dit sê, en in die dag sal die nasies vra na die wortel van Isaia. Hulle sal vra na die wortel van Isaia. Nou, oké, okay, wie is die wortel? Ons weet nou, daar is een spruit, maar hier is nou een wortel ook. Maar ander woorde, die begin. Openbaring 22 vers 16 sê dit van ons so mooi, wat Jesus self sê. En ons het dit al in 'n vorige lesie gelees. Ek, Jesus, het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Ek, Jesus, het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Dis nou Jesus wat praat, so hy sê, ek is die wortel en die geslag van David, die blinkmore ster. Nou, hoe kan Jesus sê dat hy is die begin, hy is die wortel, hy is die stamvader, as ook die nageslag van David? Wel,
ons weet, dat kan slechts bij Jezus pas, hierdie beskrywings, wat ons gelees het en ons lees in Jesaja. Jezus stel het ook baie duidelijk. Hij is toch die skepper van alles, soos wat ons alreeds gesien het in Kolossense. As ons kyk naar die geslagregister van Lukas 3, vers 31 en 32, onder andere sê, wanneer die geslagregister van Jezus noem, die seun van Nathan, die seun van David, die seun van Isaï. So, Jezus is, kom er die nageslag van David uit, toe hy as mens aardig gekom het en gebore is dier die maagd. Maar ons sien ook Johannes 1 vers 1 tot 3, wat sê, in die begin was die woord was by God en die woord was God. Alles wat ontstaan het hierom ontstaan. En dan vers 14 sê, en die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Ons lees ook natuurlijk weer in Kolossense 1 vers 16, want in hom, dus Jesus, is alle dinge geskapen wat in die hemel en op aarde is, wat sienlik en onsienlik is, troone sowel as heerskappye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskapen. Hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. So, ja, Jesus die Messias, die man Jesus Christus van Nazareth, is gebore uit die stam van David, maar hy is ook die skepper van die aarde, die skepper van die mens, die wortel van hierdie, hy is die een wat Israel geroep het, wat Abraham geroep het, wat vir Jakob verseker het, toe hy daar met sy kop op die klip in die slaap geraak het, en die droom in die leer gesien het, en Jesus later gesê het, ek is die leer waarop die engele op en af beweeg. Nou word die vraag gevra, wat interessant is, dit sê, handel Jesaja 11 net oor die eerste komst van Christus, of net oor die wederkomst, of dalk albei. Want in hierdie gedeelte wat praat in hoofstuk 11 van Jesaja, praat van wat gaan gebeur as gevolg van die komst van hierdie spruit, wat ook die wortel van die stam van David is. En daar gaan groot vrede teweeg gebring word, gaan lees het gerus self, maar dit is nogal interessant, want dit sê, dit sal vrede wees tot in alle ewigheid, en dit gaan nie op die mens van toepassing wees, maar selfs die roofdiere, die lammetjie en die leeuw gaan saam wei. Nou vraag hulle, is dit net op die eerste of die tweede komst? Wel, die lesie antwoord het baie mooi, en ek gaan het lees, soos wat die lesie dit sê hierso. In Jesaja 11 word beide komste van Jesus te same uitgebeeld. Die twee word saamgebind, omdat hulle twee dele van een groter geheel vorm. Amper soos die twee kante van een muntstuk. Die voltooiing van die verlossingplan vereis beide komste, die eerste, wat reeds gebeur het, en die tweede, waarna ons as die vervulling en verwesenlikheid van ons christelike hoop uitsien. So ja, ons het in hierdie week gekyk na baie slechte nuus, wat gaan gebeur met die volk, maar hierdie week kyk ons na goeie hoop, want daar word 'n belofte gebring van die spruit wat gaan kom en algehele vrede gaan bring. En leraar, donderdag, u het my vertroos. Ja, hierso in donderdagse lesie kyk ons spesifiek na Jesaja 12, en dit is 'n kort psalm, waarin die Here vir sy genadige en kragtige vertroosting geloof word. Nou hulle sê daar so in die lesie dat hierdie psalm word deur 'n lid van die bevryde oorblyfsel gesing en vergelyk die beloofde bevryding uit ballingskap met die Israelitiese uittog uit Egipte land. Nou dit is net soos die lied van Moses en die volk toe hulle by die Rooi See uit die hand van Farao se leer gered is daar in Eksodus 15. Nou ek wil hê ons moet so vlugtig hierdie Jesaja 12 dan vergelyk ook met Openbaring 15, 2 tot 4, waar dit die lied van Moses en die lam is daar in Openbaring. Nou kom ons kyk eers daarso na Jesaja 12, en Jesaja 12 is baie kort, ek sal het so vinnig vir ons lees, en in die dag sal jy sê, ek dank u Here dat u toornig op my gewees het, U toren is afgewend en U het my vertroos. Ja, God is my heil. Ek sal vertrou en nie vrees nie, want die Here, Here is my krag en my psalm en hy het my tot heil geword. En julle sal water skep met vreugde uit die fonteine van heil en julle sal in die dag sê, dank die Here,
Roep sy naam aan, maak sy dade onder die volke bekend, verkondig dat sy naam hoog is. Psalm sing tot eer van die Here, want hy het heerlike dinge gedoen. Laat het bekend wees op die hele aarde, juig en jubel, o inwoners van Sion, want die Heilige van Israel is groot in julle midde. En dan Openbaring 15 vers 2 tot 4 sê dan so: En ek het gesien soos 'n see van glas gemeng met vuur, en die oorwinnaars oor die dier en oor sy beeld, oor sy teken, oor die getal van sy naam, het ek by die see van glas sien staan met sieters van God. En hulle het die lied gesing van Moses, die dienskneg van God, en die lied van die lam en gesê, Groot en wonderbaarlik is u werke, Heere God, almagtige, regverdige, en waaragtig is u weer, o koning van die heiliges. Wie sal u nie vrees nie, Heere, en u naam nie verheerlik nie, want u alleen is heilig, want al die nasies sal kom en voor u aanbid, omdat u regverdige dade openbaar geword het. Nou, hulle sê daar so, waaroor word die Heere hier geprys? En natuurlik word hy hier geprys oor die oorwinning wat hy behaal het, dat hy die volk bevry het, nie net daar in Egypte nie, nie net in Jesaja se lied nie, maar ook in die einde, as die einde van hierdie wêreld gaan kom, gaan ons ook daar dieselfde lied sing, dat Jesus is waarlik ons verlosser. Nou daar in Jesaja 12 vers 2 is daar byna op die punt om die komende verlosser se Jesus te identifiseer. Die profeet skryf onder andere, God is my redder en u het my uitkoms gegee. Nou let op die feit dat Jesus se naam, die Here is my verlosser, beteken. Ons weet toe Maria vir Jesus gesê het, sy Jesus gaan Jesus noem, het sy gesê, want hy is die ene wat die sondes van die wêreld sal wegneem. So Jesus se naam lê klem op 'n bepaalde begrip, naamlik dat die Here inderdaad ons verlossing is. Waarom is dit so belangrik? Wel, hoekom dit so belangrik is, is dat verlossing is nie net iets wat die Here gedoen het nie. Hy is verlossing. En oral in die Nuwe Testament sal jy sien dat verlossing is slegs in Jesus. Jesus het gesê, niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hy is die enigste weg tot verlossing. So die feit dat die Heilige van Israel by ons is, dat ons sy teenwoordigheid smaak, is die vervulling van ons grootste begeerte. Hy het nie net ons sondes aan die kruis gedra nie, maar het ook namens ons sonde geword, soos 2 Korintiërs 5:21 sê. Hy bring nie net vrede nie, hy is ook ons vrede in Efesiërs 2 vers 4. Dit is geen wonder dat Jesaja die volgende kon sê nie. Daardie dag sal die koning van die nageslag van Israel 'n teken wees vir die volke. Nou wanneer Christus van die aarde af verhoog is, dit wil sê wanneer hy gekruisig word, sal hy almal na hom toe trek in Johannes 12 vers 32 en 33. So 'n oorblyfsel uit sy volk sal terugkeer na die magtige God toe. Jesaja 10 vers 21, na die kind wat vir ons gebore is, die vredevors. So dit is baie belangrik vir ons om te weet dat Jesus is die weg tot verlossing. Hy is nie net die ene wat dit ten toon gestel het en tot vervulling gebring het op die kruis nie, hy is ook ons verlossing. David, ons sal na jou toe gaan vir Vrydag. Amen, baie dankie leraar. Vraag vir bespreking by Vrydag, hier is net een vraag. Dit lees soos volg, soos ons in Jesaja 11 gesien het, toon die Here hier Christus se eerste koms en wederkoms tesame. Dit verklaar tot 'n mate hoekom party van die Jode Christus by sy eerste koms verwerp het, want hulle het van hom verwag om al die dinge te doen wat hy eers eendag by die wederkoms gaan doen. Wat sê dit vir ons oor hoe belangrik dit is dat 'n mens die aard van Christus se wederkoms reg moet verstaan? En dan vra hulle ons moet gaan kyk na 'n boek The Great Controversy, bladsy 39.
Julle ouens, ek sal hom hierso onder op ons beskrywings en ek sal skakel so intoe plaas sodat u daai hoofstuk kan gaan lees. En ek sal voorstel, gaan lees die boek wonderlik. Ek wil graag afsluit met hierdie aanhaling by vir verdere studie by Vrydag. En hier is twee aanhalings, die een is uit die koning van die eeue en die ander ene is uit die tekens van die tye. En het is so mooi, ek wil het baie graag vir u lees. Die eerste ene is die koning van die eeue, bladsy 39. Die aardse vaderhart gaan uit na sy jonge kind. Hy kyk na sy seentjie, benoud oor sy veiligheid in 'n wêreld waar gevare al omdreig. Hy wil sy kind so graag teen Satan sy kragtige aanslae beskerm, om weghou van versoeke en konflik. Vir 'n veel taaier stryd en met veel meer op die spel, het God egter sy eniggebore seun gegee, sodat ons kleinspan se geloofspad meer bestendig kan wees. Hierin is die liefde. Ja, wat 'n wonderbare geskenk. Die ganse aarde is verstom en die hemele roep dit uit. Is dit nie prachtig gestel nie? En dan aanhaling uit tekens van die tye, 5 Maart 1896. Dit was Christus wat ingestem het om ter wille van die mens aan die vereistes vir ons verlossing te voldoen. Nog engel, nog mens sou deeg vir daardie reusagtige verlossingstaak. Die seun van die mens is al een wat van die aarde af opgehef kon word, want slegs 'n oneindige wese kon die verlossingsproses van stapel stuur en deurvoer. Christus was bereid om homself tot die onloyale en sondige mens te verbind, om ons geneigtheid tot sonde deelagtig te word. Hy was bereid om sy bloed vir ons te stort, om sy wese 'n soenoffer vir die mens te maak. In die hemelhowe is ons gemeet en te lig bevind, is 'n gelykwaardige straf vir ons bepaal, en tog kondig Jesus aan dat hy self al die vereistes wat hoop aan die gevalle mensdom kon en kan bring, sou nakom. Dis vir my so mooi. Hierdie groot offer, hierdie bereidwilligheid uit liefde vir die mens, dat God sy seun gegee het. Ons wat ouers is, ons wat ooit lief was vir iemand, en hulle wil beskerm. En dan die eerste keer toe ek my seun in my hande, my arms vas, en besef, dis been van my been, vlees van my vlees, het ek besef, begin, so bietjie, wat het moes gekos het vir God om sy seun te gee. En vir Jesus om bereid te moes wees, om te sterf van mense wat hom nie eers op die einde van die dag gaan aanneem nie. Wat 'n groot liefde, dat hy bereid was om vir ewig ons broer te wees. Vir ewig een van ons te word, homself gegee het uit liefde vir ons. Ons aanbid 'n wonderlike God. En daarom wil ons hom dien. Daarom wil ons hom volg, want hy is so lief vir ons. Nie omdat die Bybel so sê nie. Nie omdat die gebod sê, moenie die Here se naam eintlik gebruik nie, maar omdat ek lief is vir hom, oor wat hy vir my gedoen het. Baie, baie dankie, dat julle saam met ons gekyk het na hierdie week se les. Leraar Herman, baie dankie, dat leraar saam met ons die les bespreek het. Dankie vir leraar se insa. En mag die Here leraar en leraar se vrou seën en leraar se werk, belangrike werk wat leraar daar in Bethlehem doen. Ek wil nog 'n draai kom maak, dat ons 'n opname doen daar so by die kerk. Ons wag net vir die lockdown om bietjie te kalmeer. Luisteraars, broers en susters, kykers, baie dankie. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat te midde van 'n wêreld wat besig is om uit mekaar te bars van elende en pyn en oorlog, het ons die hoop op die vredevors, wat ewige vrede teweeg gaan bring. Heer Jesus, asseblief, kom gou. Kom maak 'n einde aan hierdie wêreld van sonde en haat en pyn en smart. Here, ons sien uit daarna. U is ons hoop. En ons loof en ons dank in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week. Godsryke seën.